Hallo jong wiskundiges en welkom terug by nog 'n video. Vandag kyk ons na desimale breuke en hoe ons met dit kan optel en aftrek. So sonder om tyd te mors, kom ons begin. As ons kyk na 'n optelsom van desimale breuke, al wat nie inkom by hierdie sommetjies is dat daar 'n kommaatjie is wat vir ons wys hoe ons moet werk of wat aandui dat dit desimale breuk is. Moenie dat dit jou afskrik nie, dit werk presies dieselfde soos enige ander optelsom. Ek hou daarvan om die kolommethode te gebruik, waar ons dit vertikaal onder mekaar skryf, en daardeur kan ons dan nou ons werkies oplos. As ek 13.000 het, 456, en ek skryf presies onder hom in sy plekwaarde die volgende inligting neer. Onthou om jou komma te hou op dieselfde plek, hy moet nie skuif nie. Hy kom ook in die onderkant op. Dan is dit 'n basiese optelsom waar ons regsbo begin. 6 plus 5 is 11, enetjie gaan oor. 1 plus 5 is 6, plus 3 is 9, 4 plus 3 is 7, 3 plus 8 is 11, enetjie gaan oor, daai is dan 'n 2. Die kommaatjie is presies op die regte plek. Pas op net dat jy nou nie soos ek jou komma te groot skryf nie. Dan weet jy hoe om dit reg uit te werk. Dieselfde geld vir die aftreksom. Die volgende bladsy. Ons moet dit ongelukkig onder mekaar skryf. Dit maak dit net baie eenvoudiger as elke getal sy plekwaarde mooi aandui. In hierdie geval gaan hierdie een so lyk. Maak seker die desimale is onder mekaar, anders kan jy die mekaar raak. En dan geld dit soos enige gewone aftreksom. 7 minus 2 is 5, 6 minus 3 is 3, 5 minus 4 is 1. Aan die kant die desimaal, 4 minus 2 is 2, 3 minus 6 kan ek nie doen nie, so ek gaan leen enetjie. 13 minus 6 gee vir my 7. 1 minus 0 gee 1, 1 minus 0 gee 1. Dan bly ek oor met daai antwoord. En dit is hoe eenvoudig optel en aftrek is vir desimale breuke. Kry 'n paar getalletjies en oefen dit self. Tot die volgende keer.